Hand sanitizer het my gevra om te adverteer. Kry jou nou, net nie nie, soos binnen. Dink jy dis reg, vir die flash, of check hy amazing FIFA. Jy beter jou distance hou, my chom. Wat het gebeur met die arm? Een bite my gesteek. Hoekom wou jy my onderhoud doen? Wat is onderhoud? Het jy enige vriende? Ja, ek het een boetie en een sussie. Het jy al enig iets gesteel? Volgende vraag asseblief. Weet jy wat coronavirus is? Dien jy, ek dien eers mekaar volgende week. Weet jy wat social distancing is? De, as jy iemand uitvraag. Gaan jy na enige winkels toe? Nee, Uber Eats doen die werk vir my. Weet jy wat een drive-thru is? Ja, window shopping. Wat se soorte trofees het jy al gekry? Strawberry milkshake. Laaste vraag, wie is jou gunsteling rugby speler? Dwayne Johnson. Great. Huh? Kan ek net sê The Rock? Laaste vraag. Nee, Dwayne Johnson, hoe moeilik is dit? Huh? Remafel. Wat vind jy nou doen? Remafel. Ja? Jy kan al lankal die sleeve afhaal het, Matjoma. Excuse? Jy kan al lankal die sleeve afhaal het. Ja, maar dan lyk het beter as my hield het dan het. Kruid. Keerkant om. Nee, jy met jou haare. Okay, los het so. Excuse? Jy is een idiot. Nee, jy lyk cool. Cool, bra, cool. Sorry, ding is op. Waar is dit? Ek weet nie, haal jy sy bril af, want jy kan nie nou sien nie. Pizza, ma, blauwe held, is jy reg?